Ik groet jullie in die beminnelijke naam van Jezus Christus, ons verlosser en ons zaligmaker. Kom ons bid saam. Almachtige God en Hemelse Vader, Heere, baie dankie vir hierdie dag. Heere, dankie dat ons, die kijkers en die mense wat luister, Heere, hier by mekaar kan wees. En Heere, mag alles wat ons doen, die naam verheerlik. Ek loof U, my God, mag elke woord wat ek dan vandag sê, Vader, uit U hart uitkom. Ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen. Ons skrifgedeelte vandag kom uit Jakobus 5, en ek lees vanaf vers 13 tot 18. Is daar iemand onder julle wat ly? Laat hom bid. Is iemand opgeruimd? Laat hom psalm sing. Is daar iemand siek onder julle? Laat hom die ouderlinge van die gemeente inroep en laat hulle oor hom bid, nadat hulle hom in die naam van die Here met olie gesalf het. En die gebed van die geloof sal die kranke red en die Here sal hom oprig. Selfs as hy sonde gedoen het, sal dit hom vergewe word. Bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. Die vurige gebed van 'n regverdige het groot krag. Elia was 'n mens net soos ons en hy het ernstig gebid en dit het nie dat dit nie moes reën nie. En het het op die aarde 3 jaar en 6 maande lang nie gereën nie. En hy het weer gebid en die hemel het reën gegee en die aarde het sy vrug laat uitspruit. In hierdie boodskap wil ek fokus op ons broeders en susters, ons medegelowiges, kinders van God. Alhoewel ek nie wil konsentreer op die virus nie, is daar een realiteit wat ons op moet fokus, en dit is dat mense verwyderd voel van die Here. Ons voel asof ons geestelike lewe agteruit gaan, omdat ons nie by mekaar kan kom saam bid, bemoedig word en die Here saam kan loof en prys nie. In ons skrifgedeelte is dit duidelik dat God mense gesond maak deur die gebed van ander. Ja, nie net fysische genesing nie, maar ook geestelike genesing. Want Jakobus sê in vers 16, bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar sodat julle gesond kan word. Wil ek dan hierdeur sê dat ons siek is? Ja, ek dink geestelik is ons siek. Ons gebedslewe is nie wat het was of wat het moet wees nie. Ons ywer om die woord te lees en meer te leer van God is nie wat het was of waar het moet wees nie. Ons is siek. En as ons miskien nie siek is nie, dan voel ons nie lekker nie. Ons voel of ons ver van God af is. God sê in Hebreërs 13:5, dat hy ons nooit sal begewe en ons nooit sal verlaat nie. En natuurlik is dit die waarheid. Maar ons moet van ons kant af meer met God praat en gebed. Meer uit God se woord lees, sodat God met ons kan praat. Soos Jakobus 5:13 sê, is iemand opgeruimd, laat hom psalm sing. Maar hoekom dan dit? Omdat het God verheerlik. Ons wys ons dankbaarheid aan God vir al ons seëninge. Wanneer ons wel bid, sê ons miskien dankie vir God, maar daar ontbreek 'n baie groot deel van aanbidding. Die sang, die lofprysing. As deel van die liggaam van Christus, is het baie belangrik om as die klein twintjie seer is, dit te dokter, sodat dit kan genees, sodat die totale liggaam weer kan funksioneer soos dit moet. Dit is soos 'n lang ketting met 'n swak skakel. Die ketting is net so sterk soos die swakste skakel. En hierdeur sê ek dit nie met enige iemand se gedagte nie, maar dat enige een van ons die swak skakel kan wees. Daarom, broeder en suster, het ons deurgangs gebed nodig. En ons het nodig dat ons medegelowiges vir ons bid. Galasiërs 6:2 sê, dra mekaar se laste en vervul so die wet van Christus. Laat ons mekaar se laste dra. Laat ons met mekaar praat. Skakel die pastoor wat jy meer gemaklik voel. Vertel hom wat jou pla en hy sal saam met jou aan jou las dra en hy sal met jou saam met jou bid. Skakel 'n suster, skakel 'n broeder. Want waar twee aan 'n swaar las dra, is dit vir beide ligter.
as wanneer net een dra. Jy hoef natuurlijk nie noodwendige pastoor te skakel om saam met jou te bid nie. Jy kan enige ander persoon wat deel is van die lichaam van Christus vra om saam met jou te dra aan jou las. Thessalonicense sê, daarom bemoedig mekaar en bou die een die ander op, soos julle ook doen. Dit is nodig dat ons mekaar bemoedig, versterk, aanmoedig, dat ons mekaar bou, opbou, in die tyd wat ons nie by mekaar is, of kan wees nie. In hierdie tyd is dit een van hierdie groot tekortkominge in ons geestelike lewe. As jy iemand help dra aan sy las, skakel 'n dag of wat later, volg op hoe dit gaan. Bemoedig daai broeder en suster. Moedig hulle aan. Baie van ons broeders en susters sit by die huis en wag vir die kerk om weer oop te maak. Asseblief moenie tel op jou foon. Skakel iemand wat jy vertrou sodat hy of sy jou kan help dra aan jou laste, dat julle saam kan bid. Matteus 18:20 sê, want waar twee of drie in my naam vergader, daar is ek in hulle midde. As jy iemand vra om saam met jou te bid, dan vergader julle mos in die naam van die Here. Dan sal die Here in julle midde wees. Ons het nodig om mekaar te versterk, om mekaar aan te moedig, om vast te hou in die beloftes van die Here, om te bly glo dat vir hulle wat God lief het, alles ten goede meewerk. Dis nie nou die tyd om voor te gee asof alles altyd fyn is nie. Almal van ons het gebed nodig een of ander tyd. En ek dink die tyd is nou. Paulus sê in Thessalonicense 5, broeders bid vir ons. En in Kolossense sê hy, bid tegelijkertyd ook vir ons, dat God vir ons die deur van die woord mag open om te spreek van die verborgenheid van Christus, waarvoor ek ook in boeie is, dat ek dit openbaar kan maak, soos ek dit behoort te spreek. Hy vra aan Kolossense dat die gemeente sal bid, dat het vir hom sal moontlik wees om die woord oor te dra en te interpreteer soos wat dit bedoel is. 'N bewys dat selfs predikers, leraars en apostels ook gebed nodig het. Alle mense het een of ander tyd gebed nodig. Dis nie 'n skande om te vra dat iemand vir jou bid nie. Predikers is ook mense wat net soos die res van die gemeente versoek word. 1 Timoteus 2:1 sê in die eerste plek vermaan ek dat smekinge, gebede, voorbedes, danksegginge gedoen moet word vir alle mense. Oor en oor leer die woord van God ons dat ons vir mekaar moet bid. Dis nou die regte tyd om vir mekaar in te tree, sodat ons sal sterk bly staan in die Here. Dat ons geloof sterk sal bly. Dat ons nie sal afdwaal van die baie nou en reguit pad nie. En dat ons weer 'n ywer sal hê om te bid en die woord te lees. Die skrifgedeelte sê in vers 15, en die gebed van die geloof sal die kranke red. Mense bid vir mekaar se krankhede en siektes. Johannes 17:9 sê, ek bid vir julle, die Here Jesus aan die woord. Ek bid nie vir die wêreld nie, maar vir die wat u my gegee het, omdat hulle aan u behoort. Jesus Christus is die grootste intercessor. Hy het namens ons ingetree om te sterf vir ons sondes, en as gevolg hiervan, dat ons bid met die gesag wat die Here ons gee deur in sy naam te bid, raak alle Christene se gebede verander, intersessie, aangesien dit aan God voorgelê word deur Christus. Jesus het die gaping tussen ons en God toegemaak, toe hy aan die kruis gesterf het. As gevolg van Jesus se intree vir ons, kan ons nou intree deur gebed verander, en vir God vra om hulle versoeke volgens sy wil toe te staan. Daar is een God en een middelaar tussen God en die mens Jesus Christus. Geen mens is 'n eiland nie, jy moes dit toch seker al gehoor het. Wel, dis waar, ons kan nie alles self doen of alles self hanteer nie, en ons hoef ook nie. Sonder die toedoen van mense hande moet ons vandag vir mekaar bid, soos wat ons in ons bidure vir mekaar bid. Wil ek hê ons moet bid vir die broeders en susters wat in julle gedagtes opkom, of die broeders en susters wat julle weet gebed nodig het, of broeders en susters wat jou gevra het vir gebed.
Ons het allemaal altijd gebed nodig, want die aanslag op ons geloof, ons lichame en ons geestenslevens is geweldig. Neem dan mekaar se hande in die geest en bid vir mekaar. As daar enige een is wat speciale gebed nodig het, enige van ons pastore sal saam met jou bid. Maar soos ons tekstgedeelte sê, Elia was een mens net soos ons en kyk wat het God deur hom gedoen. Skakel een broeder of een sister. Deel mekaar se laste en bid vir mekaar. U is welkom om my ook te skakel op 083-372-1381. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, Vader, ek vra dat u elke een wat luister, Here, dat u hulle verstand sal open en dat u daarin sal plaas, my God, een broeder of een sister wat hulp nodig het, my God. Praat met ons, Here, soos wat u nog nooit met ons gepraat het nie, my God. Ek vra dat die Heilige Gees aan ons sal openbaar, Here, daar waar nood is, Here. Here, dat elke gees vandag bemoedig sal word en weet, Here, dat daar iemand is wat saam met hom die las dra, Here. Dat daar iemand is wat intree, my God. Vader, ek loof u vir die liefde van Christus en ek vra u, my God, dat u daai liefde ook deur ons, elke een, sal openbaar aan ons medemens. Ek loof u in daai wonderlike naam, my God, Jesus Christus. Amen. Vanaand as jy bid, bid vir iemand anders as vir jouself. Tot ons mekaar weer sien, mag God u seën en u veilig hou. Amen.